Die nasionale tydperk van inperking in Suid-Afrika is al presies 'n week in plek. Reeds het ons krake begin sien. Die weermag en die polisie was in sommige gevalle hardhandig en selfs gewelddadig. Die praktiese uitdagings om informele nedersettings in te perk het vinnig duidelik geword. Die onbekwaamheid van sommige kabinetslede is ook verder ontbloot. En reeds het ons gesien dat sommige van die inperkingsmaatreëls verslap is. Suid-Afrikaners is onseker oor wat die volgende 2 weke voorlê. Een ding is seker, die kyk net verslagspan sal dit alles dophou om jou op hoogte van sake te hou. Ek is Lorenza Eckart vir KAN verslag.